Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom weer hier by ons herdenking tyd saam waar ons besig is om te kyk na die 40 dae na Jesus se dood en ons kyk vandag weer na 'n gesprek wat Jesus het en hoor wat sê Lukas 24 vers 26 tot 27. Moes die Messias na hierdie dinge ly om sy heerlikheid in te gaan nie? Hierna het Jesus begin om vanaf Moses en al die profete, al die skrifgedeeltes wat oor hom handel, vir hulle te interpreteer. Jy sien, vandag kom ons weer op 'n interessante gedeelte waar Jesus met die Emmausgangers gesels en hy is op hierdie pad en hy is besig om met hulle te praat en hy praat van hierdie opoffering wat hy moes maak. Hy praat van die Messias wat moes kom en moes ly, soos wat die profete duisende jare voor hom al geprofeteer het dat Jesus moes dit doen. En ek dink dit is soms vir ons moeilik. Wanneer ons begin te dink die opoffering wat Jesus vir ons gemaak het, maar hier is die groot ding, uit Jesus se opoffering, uit die lyding waardeur hy gegaan het, kan ons sien Jesus se groot liefde vir my en jou. Vandag sit jy dalk daar en dalk beleef jy God ver, dalk beleef jy dis moeilik vir jou om te glo. Dalk is dit net nie vir jou lekker om te verstaan nie, maar vandag wil ek hê jy moet besef Jesus het gelei. Die skrif het dit verduidelik en hy het regtig deur hierdie gegaan. Hy het deur die verskriklikste dood moontlik gegaan. Vir wat? Vir my en jou. Vir liefde, vir genade. Sodat hy vir my en jou kom bewys het waardeur hy gaan. En so ook, deurdat Jesus gelei het, hierdie menslike lyding deurgegaan het, verstaan hy waardeur jy gaan. Dalk gaan jy deur 'n baie moeilike tyd. Dalk gaan jy deur 'n tyd waar dit letterlik voel of jy net nie meer kan nie. Jesus het self deur lyding gegaan toe hy op aarde was, sodat hy homself kan vereenselwig met my en jou lyding. So ek dink hierdie is so mooi, net iets van Jesus se liefde vir ons, net van die manier dat Jesus verstaan waardeur ek en jy gaan hier op aarde, dat ons nooit alleen is nie en dat sy liefde deur hierdie lyding gekom het vir ons en dat sy liefde ons deur enigiets sal dra en hy sal ons saam met ons deur dit gaan. Hy verstaan, want hy was self deur hierdie soortgelyke tipe van ding. So, vandag daar wil jy is, mag hierdie woorde, mag hierdie skrifvers vandag net iets in jou hart kom bemoedig van. Jesus gaan saam met jou, hy verstaan, en hy het dit gedoen, ook, sodat hy kon wys hoe lief hy jou het. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here Jesus, so baie dankie dat ons kan weet, Here, u het gelei. Ja, Here, dit is nie lekker om dit te weet nie, maar Here, u het deur hierdie goed gegaan, sodat u liefde aan ons kon bewys het. En ag Here Jesus, ek kom bid vir elkeen wat dalk nou lyding beleef. Here, wat dalk deur 'n moeilike tyd gaan, wat dalk voel lewe is swaar, hulle kan net nie meer nie. Here, dat hulle sal weet u verstaan, want u het self gelei. Dat hulle sal weet u liefde is groot genoeg om dit ook te bedek. En Here, ons kom bid spesifiek daarvoor. Here, mag u saam met hulle gaan, mag u hulle help en mag hulle weet en mag hulle vrede vind in die feit dat u is saam met ons. Here Jesus, ek bid vir hulle vir vandag. Mag ons vandag oral waar ons gaan net onthou dat U is lief vir ons en maak nie saak wat nie, U is altyd daar. Ons bid dit net in U groot en heilige naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Dankie dat jy geluister het. Tot ons jou weer sien. Lekker dag.